Hi, welkom by Vita Dei Woordskool. Ons wil vandag gesels oor die sinderende effek wat verlies op 'n mens se lewe het. Dit is 'n groot onderwerp. En om sommer net so in te spring, kan so half 'n bietjie wees soos om in 'n bergpoel te spring. Dit lyk vreeslik aanloklik. En dan spring jy in en slaan die koue jou asem weg. Hierdie kan min of meer so wees. Maar ek wil net vir jou wys, wat 'n rol speel verlies in die lewe van 'n mens, en dan veral in die lewe van 'n disipel. En dat daar dinge rondom verlies is, wat party mense preek in die kerk, wat nie die waarheid is nie. Daar is dinge wat mens hoor in preke by predikers, wat kostbare, diepgaande, lieflike waarhede is, maar as ook dinge wat jy sien op Facebook, sosiale media, en wat jy hoor in die kerk rondom verlies, wat nie die waarheid is nie, dis nie die woord van God nie. So ek wil vir jou 4 voorbeelde gee. Een uit die lewe van Job, een uit die lewe van Daniel se 3 vriende, Sadrag, Mesag en Abednego, een uit die lewe van Habakuk, en een uit die lewe van Paulus. En al 4 hierdie voorbeelde en mense, al hierdie mense, sê presies dieselfde ding. Nou, ons eerste voorbeeld, die van Job, is dit nie hy so seer wat iets sê nie, alhoewel hy heel wat sê in die rest van die boek, want is hy hele klompie hoofstukke. Maar wat gebeur in die eerste 2 hoofstukke van Job, is geweldig belangrik om van kennis te neem. En dit wat gebeur in Job, Daniel se 3 vriende, Habakuk en Paulus, alhoewel hulle baie eeuwe uit mekaar geleef het, is in al die gevalle dieselfde in die openbaring van God in hierdie verskillende situasies oor 2 testamente in honderde jare, is precies dieselfde. En dis belangrik dat ek en jy daarvan weet, maar hier kom dit, die heel eerste voorbeeld is die van Job, in Job hoofstuk 1, is daar 'n gesprek tussen God en die Satan. En God sê vir die Satan, het jy aggegee op my knegt Job, want daar is niemand op die aarde soos hy nie, 'n man vroom en opreg, God vreesend en wat afwyk van die kwaad. En die Satan antwoord die Here en sê, is dit verniet dat Job God vrees? Met ander woorde, Here, dis nie sonder rede nie. Job het 'n agenda. Nou, die Satan is baie goed daarin. Hy was goed daarin, in hierdie taktiek in Genesis hoofstuk 3 met Eva. Jy kan hom hoor hier in sy gesprek met God en jy sien hom in hedendaagse politiek met precies dieselfde strategie. Is om te sê die persoon onder bespreking onder verdenking te plaas ten einde sy eie agenda te druk en te bevorder. Nou vers 10 sê die Satan, het u nie self hom en sy huis en alles wat hy het aan alle kante rondom beskit nie. Die werk van sy hande het u geseën, en sy vee het sterk vermeerder in die land, maar strek net u hand uit en tas alles aan wat hy het, waarlik, hy sal u in u aangesig seën. Die frase daar is om te sê, wanneer dit so goed is in Afrikaans, as jy sê, hoor jy, as jy dit doen, sal ek jou seën, bedoelende eintlik die teenoorgestelde, ek gaan jou vervloek. En die Satan sê vir God, sê die rede, die agenda, Job het 'n agenda, hy aanbid u, want u seën hom, maar wag dit net, om sy seënbasis aan te tas, en hy sal u vervloek. Nou, die Satan herhaal hierdie woorde, 'n bietjie later in Job 2, en dan gaan ek vir jou iets lees, tussen hierdie 2 versies, wat eintlik bietjie van 'n knal is. Maar in Job 2, sê die Satan vir God, toe die Satan die Here geantwoord en gesê, huid vir huid en alles wat iemand het, sal hy gee vir sy lewe. Strek net u hand uit en tas sy gebeente en sy vlees aan, waarlik,
hy sal u in u aangesig sien, bedoelende vervloek. So in die eerste voorbeeld, sê die Satan, vat net sy seëninge weg en alles wat hy het. Vat het net weg. En God gee die Satan toestemming om dit weg te neem. God gee. Nou, God is rein, hy is heilig, en daar is geen skaduwee van ommekeer of duisternis in sy karakter, of in sy identiteit, sy persoon nie. God gee die Satan toestemming om Job aan te tas, sodat die rede vir sy aanbidding duidelik kan word. Dit was Job 1. Job gely geweldig verliese in hierdie hele proces, maar vervloek God nie. Job 2 sê die Satan vir God, die voorbehoud wat hy gehad het in hoofstuk 1, want God het die Satan net toestemming gegee om Job se goed weg te vat, sy kinders, sy huishouding, sy rykdom, maar nie sy gezondheid aan te tas nie. En toe sê die Satan, maar tas dit aan en sien, tas dit aan. En God gee die Satan toestemming om Job aan te tas met siekte, maar hy mag hom nie doodmaak nie. Nou, die res van Job, wat vir 42 hoofstukke aangaan, is die hele drama rondom dit, en tussen hierdie twee versies staan hierdie woorde. By dit alles het Job nie gesondig en aan God niks ongeruims toegeskrywe nie. Dit is 'n geweldige sin om te sê in die lig van verlies. Jy kan sê, Job het dit nie verdien nie. Job het nie verlies gely, want hy was ongehoorsaam nie. Jy kan dit sê, en dit is waar, maar daar is iets belangriker om te sê. Job was nie aan God ongehoorsaam, nadat hy verlies gely het nie. Nou, dit is een geweldige openbaring van karakter. Die aantuiging wat die Satan teen Job maak, was 'n karakteraantuiging. Om te sê vir God, dat Job aanbid u, omdat hy 'n geheime agenda het, hy wil hê u moet hom seën, en u seën hom, en dis die rede hoekom, dis 'n ooreenkoms, dis nie aanbidding nie, en God sê vir die Satan, is die waar nie, is nie die rede hoekom hy my aanbid nie. Nou, die baie belangrike situasie wat hier uitkom is, dat geweldige hoeveelheid Christene vandag sal hierdie toets nie maak nie. En verskoon my dat ek dit sê, maar ek dink dit is belangrik om dit te sê, en jy sal die rede dat ek dit sê ook onderskei. In die charismatiese beweging, as verskillende strome in die charismatiese beweging, soos in enige ander kerkdenominasie en kerkbeweging. Maar daar is 'n baie spesifieke stroom, en veral, en nie uitsluitlik nie, maar veral in die charismatiese beweging, wat dit baie sterk bevorder, dat as jy in Jesus is, en jy verstaan jou identiteit in Christus, dan kan jy name it, claim it, en frame it. En alles gaan dan oor wie jy is, wat jy het, en wat jy kan kry. En jy besef, skielik, dit is 'n geweldige populêre lering, want wie wil nie hoor dat jou bates gaan vermeerder, jou belange gaan uitbrei, jou tentdoeke gaan wyer gespan word, laat het my dink aan 'n vreselike populêre lering van 'n paar jaar gelede. Maar kan jy die toets slaag? Dat as jy alles verloor, is jy nog steeds te vinde op jou knieë voor die troon van God, om te vinde te word, of gevind te word, op jou knieë voor die troon van God, omdat jy goed wil hê, is geen getuienis van karakter nie, maar om op jou knieë gevind te word voor die troon van God, nadat jy alles verloor het, en nog steeds te aanbid, en soos Job te sê, Job het nie gesondig nie, en het aan God niks ongeruims toegeskrywe nie.
Nou, ek het een prominente toets van hierdie aard in my lewe gehad, omtrent so 30 of wat jaar gelede, en ek het hierdie toets totaal en al gedop. Totaal en al. Ek het alle ongeruimthede aan God toegeskrywe, en alles gedoen om teen hom te rebelleer, omdat hy dit gewaag het, om nie my drome te vervul nie. En my wêreld in mekaar gestort het, alhoewel ek nou terugkyk op my wêreld van destyds en besef, het was so groot soos 'n speldekop. Maar dit was my wêreld, en dit was alles, en dit was vir my belangrik, dat as ek in Jesus is, dat God al my beloftes of al my begeertes gaan vervul, en dis wat het beteken, dat sy beloftes vir my ja en amen is. Maar is nie net in Job se lewe waar ons hierdie krisis sien nie. Dis 'n krisis van teologie en dis 'n krisis van begeertes en dis die krisis van aanbidding. Hoe kan God toelaat dat Job so gepynig word wanneer hy niks verkeerd gedoen het nie? Kan jy nog steeds God aanbid? Al beteken dit hy sal nooit ooit weer een van jou gebede beantwoord. Maar ons sien hierdie 'n bietjie later in die boek van Daniël met Daniël se drie vriende Sadrag, Mesag en Abednego waar hulle gedwing word polities om 'n beeld wat die koning opgerig het te aanbid. En die opdrag is gegee dat die orkes moet speel en dat die hele volk is bymekaar en dat almal wanneer die orkes begin speel moet almal op hulle knieë val en die beeld aanbid. Sadrag, Mesag en Abednego besluit hulle gaan nie, maar die koning het reeds die bevolking dood voor die oog gesweer letterlik, dat sou hulle dit nie doen nie, gooi hy hulle in die vuuroond. Dit word toe vir die koning gesê, dat daar is drie manne wat staan, as die orkes speel en allemaal val op hulle knie, staan daar drie manne reg op. Sadrag, Mesag en Abednego, hulle word gebring na die koning toe, die koning ondervra hulle, na hierdie blaatante vergryp teen sy bevele, en hulle sê, my Heer, daar is nie 'n manier wat ons hierdie beeld sal aanbid nie. As hy ons in die vuuroond gooi, sal God ons red. Maar al red hy ons nie, sal ons dit nie doen nie. Jy ken die rest van die story. Die koning vererg hom, daai soort vererg, sê vir die soldate om die oonde, dat hulle moet dit 7 maal warmer maak, weet nie hoekom nie, maar hy doen dit. En hulle gooi vir Sadrag, Mesag en Abednego in die vuuroonde. En hulle verbrand nie. En daar stap 1/4 persoon saam met hulle, met die voorkoms van die seun van die mens. En Jesus stap saam met Sadrag, Mesag en Abednego. Wat is dit in hierdie drie manne, wat maak dat hulle selfs in die aangesig van verlies sê, ons omhels eerder die verlies, as wat ons aanbidding van God tersyde stel. Ek is bevrees, daar is heel wat gemeentes en predikers, wat oor 'n hele aantal jare mense stelselmatig voorberei het, om hierdie toets te dop. Wanneer die wêreld, Nebukadneser, vir die gelowiges dreig met hulle lewe, met die verlies van hulle lewe, as hulle sal aanhou om God te aanbid. En vir jare is mense stelselmatig en stadig aan voorberei, om sag te raak in hulle harte en te sê, ons verkies eerder die seëninge van God as wat ons God verkies. Ons verkies eerder die welsyn van ons lewens as die integriteit van ons getuienis. Nog 'n voorbeeld is Habakuk. Net 3 hoofstukkies in die Bybel. Ons het al heel wat hieroor gepraat en as 'n Bybelstudieboekie, ek het 'n Bybelstudieboekie daaroor geskrywe 'n hele paar jaar gelede. Wat baie mense ken, maar die krisis tussen Habakuk en God oor die toestand van Jerusalem, en Habakuk wat vir God sê, sien u nie die geweld en die bloedvergieting en die bedrog en die verval van die samelewing nie, en God sê, hy sien dit, hy gaan sy oordele uitgiet oor Jerusalem, Habakuk vra hoe, God sê dier die Galdeers, Habakuk kry bietjie stuipe daar, om te sê, Here, maar hoe kan jy die Galdeers gebruik, hulle is nog meer sondig as ons, en God sê, maar ek gaan die Galdeers ook oordeel, en hulle ook verwoes. En Habakuk staar ons saglike verlies in die oë.
Nie net staar hy verlies in die oë nie, hy staar die waarborg van verlies in die oë. Absolute waarborg deur God. Habakuk, ek het niks te doen. Inteendeel, hy is regverdig. Maar die oordeel wat God gaan giet op Jerusalem, en die verliese wat gaan kom, as gevolg van die hordes galdeers wat daar instorm, gaan hom ook tref. En dit is so geweldig in Habakuk se hart, dat hy sê, en my mond het gebewe, my lippe het gebewe van angs, terwyl ek rustig moes wag op die dag van die Here. Bedoelende, die dag van oordeel, wanneer die galdeers kom. En hulle verwoes alles, hulle verwoes die boorde, hulle verwoes die groentelande, die koringlande, die winkels, die samenleving, hulle brand die huise af, maak die mense dood, dis geweldig. En Habakuk gaan in die middel daarvan wees. En die een interessante ding van Habakuk, die een ding wat Habakuk onderskei, en om in diezelfde liga plaas, as die merkwaardige Job, en die merkwaardige Sadrach, Mesach en Abednego, die feit dat Job sê, al sou, of dat Habakuk sê eerder, die feit dat Habakuk sê, al sou die vyeboom nie bot nie, en daar nie drywe aan die wingerde wees nie, en alles in die skape en beeste in die krale nie, nogtans sal ek jubel in die Here my God. In die aangesig van onsaglike verlies, aanbid Habakuk nog steeds vir God, net soos Sadrach, Mesach en Abednego, en net soos Job. Die laaste voorbeeld wat ek vir jou wil gee, hier hoor, is die lewe van Paulus, wanneer hy in Filippense 4 skrywe, waaroor ons ook al hier gesels het by die woordskool om te sê, ek het geleer om vergenoeg te wees met verlies en met oorvloed, in honger, in naaktheid, en wanneer ek genoeg het om te eet. En God het my geleer om vergenoeg te wees in my omstandighede, wat het ook al is. En dan beskryf hy aan die medegelowiges hoeveel keer hy geslaan is met stokke, hoeveel keer hy met klippe gegooi is, hoeveel keer hy skipbreek gelei het, en die gevare wat hy homself bevind het, en dit alles in sy ywer om aan God gehoorsaam te wees, en in die voetspore van Jesus te loop, beleef Paulus geweldige momente van verlies, en ook momente van groot voorsiening en deurbraak. Maar is dit nie merkwaardig, dat die uitstaande karaktereienskap wat Paulus hier toon, wat ons ook sien in ons vorige vriende, Daniel, Sadrach, Mesach, Abednego en Habakuk, wat Paulus hier openbaar is precies diezelfde wat ook in hulle levens is. En dit is, dat wanneer daar verlies in die mense lewe kom, dan word die ware aard van sy karakter onthul. Nie net die ware aard van jou karakter nie, maar ook die ware toestand en gehalte en inhoud van jou aanbidding van God. Hoe jy waarlik voor God staan. Daar is min dinge. Ek wil eindelijk sê, daar is niks anders te behalwe miskien uitermate sukses. Uitermatige sukses staan tweede, net onder verlies, om 'n mens te ontmasker vir wie hy reg is. En om te kan sê, nadat alles van my gestroop is, my gezondheid, my familie, my hele lewe, my wêreld, ek in 'n vuur oond gegooi word, met stokke geslaan word, met klippe gegooi word, nie genoeg het om aan te trek, of genoeg het om te eet nie, en nog steeds op my knie is, voor God, al sterf ek, dit is wat ware aanbidding is. Nou wil ek vir jou iets baie belangrik sê, die een is een vraag wat op my van toepassing is, net soos vir jou, en dis die vraag, is dit waar jy is? En die tweede ding wat ek wil sê, wat net so van toepassing op my as op jou is, ek wil hê jy moet iets weet,
Ek wil hê jy moet weet, jy sal hierop getoets word. Weet dit nou al. En dis belangrik dat jy verstaan. Nie net sal jy hierop getoets word nie, maar dis nodig dat jy hierop getoets word. Petrus se woorde was die volgende. Skep moed, geliefde broers, wanneer julle in hierdie krisisse kom, omdat julle weet dat julle geloof getoets moet word vir egtheid, sodat dit by die openbaring van Jesus Christus gesien kan word en openbaar kan word met groot heerlikheid en vastigheid. Dat jy is nie uitgesluit daarvan dat God ook vir jou deur die smeltkroes kan laat gaan, net soos vir Job, net soos vir Sadrag, Mesig en Abednego, net soos vir Habakuk, net soos vir Paulus, ook vir jou. Sodat daar een ding aan die ander kant kan uitkom. En dit is die egtheid en vastigheid van jou geloof, dat God is wie hy gesê het hy is, en dat jy hom aanbid vir wie hy is, al seën hy jou nie. Dis 'n groot woord. Kom ek bid saam met jou. Here Jesus, ons kan baie dinge sê, en nie vir ons besondere en wonderlike breine gegee om te kan redeneer, maar in die aangesig van verlies, bly daar baie min redenasie oor. In die aangesig van pyn, kan ons nie help, as om ontmasker te word vir wie ons regtig is nie. Ek bid dat U ons sal help in hierdie pad, ook in ons verliese, en ook in ons pyn, om te kan kniel voor U, om U te aanbid met integriteit, met oorgawe, met reinheid, en met heiligheid. Sodat ons geloof eg en suiwer sal wees. In Jesus' naam. Amen.